Vandag is woensdag 25 oktober en baie welkom by ons luistermeditasies. Die tekst waarby ons vandag stilstaan is Matteus 22 vers 34 tot 40 wat ons lees uit die 2020 vertaling. In hierdie oomblik van stilword en gebed vra dit van ons om opnuut onsself te fokus op die Here se teenwoordigheid. Dit vra van ons om al die geraas om ons uit te skakel, om die stemme wat ons gedurig hoor te stil, en ook die geraas wat in ons is, en die stemme van twyfel en onsekerheid binne ons ook te stil. Dat ons aan hierdie doelbewuste draai slegs luister na wat die Here vir ons kom sê. Ek nooi jou daarom om in hierdie eerste oomblik van stilte in gebed met die Here te gesels, om hierdie gebed te gebruik as 'n oomblik om stil te word van die geraas om jou en die stemme binne jou, en om die Here te vra om jou hart oop te breek, dat jy iets van sy liefdevolle wese kan ervaar en meer van sy genadevolle hart kan leer ken. Luister gerus saam na die volgende lied wat deur die koor BYU Men's Chorus gesing word. Die lied se naam is I Love the Lord. Yeah.
Matteus 22 vers 34. Toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die soeie opgelê het, het hulle by mekaar gekom. Een van hulle, 'n wetskenner, het vervolgens 'n vraag gestel om hom te toets. Meester, wat is die belangrikste gebod in die wet? Hy het vir hom gesê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Die Fariseërs probeer hier vir Jesus 'n strik stel om hom uit te vang en te probeer dat hy een gebod uitsonder bo die ander, waarop hulle natuurlik slaggereed was om hom verkeerd te bewys of ten minste teen te staan. Maar Jesus ken sy geskrifte. Jesus som die 10 gebooie eintlik op 'n besondere manier hier op, waar die eerste 4 gebooie by wyse van Spreuke 'n vertikale aksis het. Met ander woorde, dit gaan oor God. Weet Jesus ook dat die volgende 6 horisontaal fokus. Dit gaan hierso oor die wêreld en medemense met mekaar. En Jesus vat dan hierdie 10 gebooie vas in hierdie 2 stellings. Jy moet die Here jou God lief hê met alles. En jy moet jou naaste so lief hê soos jouself. In hierdie eerste oomblik van nadenke, hoekom land Jesus se eerste opsommende gebod by jou? Dat jy die Here jou God moet lief hê met jou hele hart, siel en verstand. As jy eerlik na jouself moet kyk, is dit die geval in jou lewe? Dink gerus hieroor na en wees eerlik met jouself. Gesels met die Here in gebed hieroor. Jesus stel 'n geweldige prioriteit aan liefde. En in hierdie gedeelte beklemtoon Jesus die prioriteit van liefde vir God en vir die naaste om jou. Dink gerus na oor liefde. Liefde vir jouself en liefde vir die om jou. Wat beteken hierdie tipe liefde vir jou vandag?
In hierdie laaste oomblik van stilte wil ek jou nooi om na te dink oor hoe jy hierdie liefde vir God en vir jouself en vir ander in jou lewe kan verdiep. En dalk anders gestel, hoe kan jy liefde en medelee vir jou naaste en vir mense om jou heen uitdruk as 'n weerspieëling van jou liefde vir God? Hoe hou jou liefde vir God verband met jou liefde vir jouself en ander? Neem 'n oomblik, dink hieroor na, en gesels met die Here in gebed hieroor en vra hom om jou by te staan in die soeke en nastrewe van hierdie groot liefdes. Heilige Here, kom help my om U lief te hê, ten spyte van al die baie goeders en dinge wat ek so graag wil hê. En help my Here om ander mense, soos ek myself ook kan, raak te sien. Van dit, o God, is hoe ek U kan dien. Amen.